Goeiemôre almal. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie vir my om vanoggend hierdie boodskap met julle te kan deel nie. En ons begin hierdie dag met 'n ontmoeting. Nie soos ouer gewoonte met 'n teks nie, maar met 'n lewende getuienis van geloof. In Johannes 20 vers 25 lees ons van Thomas, die disipel wat nie kon glo sonder om te sien nie. Hy het gesê, as ek nie die merk van die spykers in sy hande sien en my vinger in die spykermerke steek en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. En wat doen Jesus? Jesus kom na hom toe. Nie met oordeel nie, maar met genade. Hy wys vir Thomas sy wonde. Hy nooi vir Thomas uit om te sien, om te voel en dus om te glo. En dan breek dit oop in Thomas se hart. Vers 28 sê ons, my Here en my God. Mens, dis nie net 'n belydenis hierdie nie. Dis 'n totale oorgawe. Dis die oomblik waar twyfel omskep word in aanbidding, waar afstand verander in nabyheid, waar Jesus nie net die Messias is nie, maar my Here en my God. Vers 29 antwoord Jesus, glo jy nou nadat jy klaar gesien het? Geseënd is hulle wat nie sien nie en tog glo. Nou soos Thomas, kom ons vandag met ons vrae, met ons verlange en ons behoeftes aan die bevestiging. En Jesus kom na ons toe, deur geslote deure, deur ons onsekerheid en deur ons stiltes. Hy wys ons sy wonde. Hy nooi ons uit om te glo. En mag jy vandag met verwondering en vertroue uitroep, my Here en my God. Mag hierdie dag gevul wees met geloof, nie omdat ons alles verstaan nie, maar omdat ons Jesus ontmoet. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U naby is. Ek glo in U en help my om te vertrou, selfs wanneer ek nie alles verstaan nie. U is my Here en my God. Amen. Dankie vir jou tyd. Dankie dat jy bereid was om te luister en onthou, jy is 'n great blessing. Totsiens.